Hallo maatjies, juffrou wil vandag vir julle van een nieuwe kleur vertel. Nou julle onthou, ons het al oor rooi gepraat, maar vandag wil ek vir julle vertel van geel. Nou geel is juffrou se gunsteling kleur, ek hou baie daarvan. En goedjies wat alles geel is, is die son. Nou onthou as ons buite is, mag ons nie dadelik net vir die son kyk nie, nee, dit gaan ons oogie seer maak. Maar die son is geel. En dan kan ek aan ietsie lekker dink wat ons kan eet in die kombuis. 'N piesang. 'N piesang is geel en 'n pineappel is geel en ook 'n mielie. Maar 'n mielie se blare aan die buitekant is groen, nê? Maar as jy die blare afhaal, is hy geel aan die binnekant. En maatjies, ons kry ook die mooiste geel blomme. Jy moet bietjie in jou tuin vandag kyk of jylle een geel blommetjie het. En dan, maatjies, is daar ook geel lekkerkies, nê? Nee, Smarties en Astros en al die ander lekkerkies wat jylle van hou om te eet, kan ook geel wees. Kyk een bykie by jou huis vandag, of daar goedjies in jou huis is wat ook geel is.